Goeiedag dames en heren en welkom bij Nog Wiskunde in Afrikaans. Ons is weer bij functies en grafieken van graad 10 en ons gaan vandaag beginnen kijken naar hyperbole. In my vorige klompie video's het ons nou eerst gekyk naar lineaire functies en daarna naar kwadratische functies en vandaag begin ons nou met hyperbole. Hyperbole, die naam klinkt net funny, maar moet glad die stress daaroor, hyperbole is glad niet zo moeilijk nie. Nou vanuit mijn vorige video's, daar is een aantal dingetjes wat ek gesê het, wat ons nou moet beginnen achterkom. Daar is een paar dingetjes wat ek gesê het, wat nou voor ons beginnen uitstaan, soos ons na hierdie functies en hierdie grafieke begin kyk. Nee. En kyk hoe mooi of julle kan die volgende nog kan onthou. Nee, ek het baie gehamer daarop in my vorige video's. En my heel laaste video's met kwadratische functies het ek geëindig daarmee. Nee. So, in al hierdie functies en grafieke wat ons nou al gedoen het, is daar een paar goedjes wat allemaal diezelfde is voor elke functie wat ons gedoen het en elke grafiek wat ons geteken het. Die eerste een van die, indien julle nog kan onthou, was die standaardvorm geweest. Nee, het is die standaardvorm van die functie. Ons het standaardvorm gehad vir kwadratische functie, nee, wat was y is like aan ax kwadraat plus q, en ons het die standaardvorm gehad vir een lineaire functie, wat ons gehad het y is like aan mx plus c. Nee, kan julle nog mooi onthou. En toe het ons ook gehad die vormfaktore. Kan julle onthou wat dit was? Goed, die vormfaktore bepaal die vorm van die grafiek van die functie, nee. Ons het gehad bij een kwadratische functie bijvoorbeeld die a, wat maak of dit een smiley face is, nee, en wat maak of dit een sad gezicht is, en ons het gehad die q, en wat het die q gedoen? Een q het moest nou my functie op of af geskuiwe, nee. So, dit was wat die vormfaktore gedoen het. Toe het ons ook gehad die x en die y afsnitte van die functies, nee. En vir al twee van die lineaire en van die kwadratische functies het ons gesien, ons werk die x en die y afsnitte precies diezelfde uit. Wanneer ons die x afsnit wil uitwerk, stel ons die y gelijk aan 0. En wanneer ons die y afsnit wil uitwerk, stel ons die x gelijk aan 0. Maar, zodra my functie in die standaardvorm staan, het ons sommer ook gesien, kan ons sommer net die y afsnit gaan aflees. Goed, so indien julle vergeet het om dit te doen, gaan kyk gerust na my vorige video's. My vorige video's van lineaire functies en kwadratische functies. Ons het ook toe verder gaan kyk na die definitieversameling, met ander woorde, vir watter x-waardes is die functie geldig, nee, watter x-waardes mag hy hê, en ook die waardeversameling. Daarna het ons ook gaan kyk, en dit is weer watter y-waardes is geldig, nee. En toe in my vorige video het ons vir die kwadratische functie begin kyk na die volgende, en dit was die as van symmetrie. Goed, ons gaan ook in die hyperbole gaan kyk na as van symmetrie, alright, en dan een nieuwe dingetje wat nou vandag by hyperbole gaan bykom, is die volgende ene, dis asymptote. Goed, een nieuwe woordkie, maar ek gaan vir julle precies wys wat dit beteken. Goed, so onthou nou mooi, hierdie 6 dele wat ek nou hier neergeskryf het, hierdie 6 faktore, al die funksies en al die grafieke wat ons gaan teken, gaan met hierdie, ons gaan hulle op hierdie manier beskrywe. Allemaal van hulle het een standaardvorm, allemaal van hulle het vormfaktore, allemaal het x en y afsnitte, allemaal het definisie en waardeversameling, enzovoorts, enzovoorts. Julle kry die prentjie, nee. So, dieselfde gaan ons nou vandag begin met hyperbole, en specifiek gaan ons nou vandag sy hyperbole begin kyk na net eers die standaardvorm. Ons gaan vandag net eers fokus op die standaardvorm van die funksie en ons gaan ook die funksie teken, die grafiek daarvan teken, sodat julle kan sien hoe lyk 'n hyperbool se grafiek. Goed. Nou, wanneer ons gaan kyk na die standaardvorm, hoe het ons die vorige twee funksies begin? Ons het altyd eerste begin met die eenvoudigste vorm van die funksie. Ons het altyd heel eerste met die heel eenvoudigste vorm gebegin. Met lineaire funksies was dit y is gelijk aan x, met kwadratische funksies was dit y gelijk aan x kwadraat. Die eenvoudigste vorm van 'n hyperbool lyk nou so. Die eenvoudigste vorm van 'n hyperbool is die volgende. Y is gelijk aan 1 gedeel deur x. Ok, so hy lyk heeltemal anders as die ander funksies wat ons tot dus al gedoen het. Onthou nou mooi,
'n reguitlyn funksie was gewees y is gelyk aan mx plus c, nee, die standaard vorm, en die kwadratiese funksie was gewees y is gelyk aan ax kwadraat plus q. Maar kyk nou mooi hoe lyk 'n hiperbool. 1 oor x. Goed, 'n hiperbool het 'n 1 oor x. So ietsie heeltemal anderster, ietsie heeltemal nuut wat ons nog nooit van tevore raak gesien het nie. So, kom ons gaan kyk wat doen hierdie hiperboliese funksie 1 op x vir my. En wanneer ons nou die grafiek gaan teken, gaan doen ons dit op 'n presies dieselfde manier as wat ons die voorheen gedoen het. Ons gaan trek eers gou vir ons 'n x en 'n y input output tabelletjie op. Met ander woorde, ons kies vir ons 'n klompie x-waardes en ons gaan werk die y-waarde uit en dan gaan plot ons daai puntjies op 'n asestelsel en dan kyk ons wat ons kry. So, kom ons begin hier. Hier is my x-waardes, hier sal my y-waardes wees. Kom ons kies my eerste x-waarde is minus 3. Dan kies ons minus 2, minus 1, 0, 1, 2 en 3. Wanneer ek nou hierdie x-waardes gaan instel in my eenvoudigste vorm in, dan kry ek mos nou my y-waardes. So met ander woorde, as ek 'n minus 3 in hierdie x gaan instel, dan kry ek 1 gedeel deur minus 3 en dit is dan minus 'n derde. So hierdie eerste waarde gaan wees minus 'n derde. As ek 'n 2 gaan instel, 2 vat en ek stel hom daar by die x in, 'n minus 2 skies tog en ek gaan stel hom in, dan kry ek minus 'n half. As ek 'n minus 1 hier gaan instel, dan kry ek 1 gedeel deur minus 1 en dit is minus 1, so dit bly minus 1. Maar nou, wat gebeur as ek 'n 0 gaan instel daarso? Wat gebeur as ek nou 'n 0 daar gaan instel? Kom ons gaan kyk gou-gou mooi wat gebeur in die geval waar ek 'n 0 gaan instel. So nou het ek hierso y moet gelyk wees aan 1 gedeel deur 0. Daar sit ons nou met 'n tammeletjie. As jy jou kalkulatertjie vat en jy gaan druk in 1 gedeel deur 0, wat gaan jou kalkulator vir jou gee? Hy gaan vir jou 'n groot vet error gee. Alright, hoekom gee dit vir jou? Want 1 gedeel deur 0 bestaan nie. Daar is hier 'n wiskundige bewerking waar ons deur 0 kan deel wat sin maak, wiskundig sin maak. 1 gedeel deur 0 of enige ietsie wat jy deur 0 deel, bestaan nie, dit werk net nie. So met ander woorde, jou 1 gedeel deur 0 is nie gedefinieer nie. Ek skryf altyd net ND, dis Engels, dit staan vir not defined. So, dis nie gedefinieer nie. 1 gedeel deur 0 of enigiets, maak nie saak wat dit is, as jy dit deur 0 deel, dan is dit nie gedefinieer nie, dit bestaan nie. Goed. So, as ons nou terugkom by ons input-output tabelletjie, as ek 'n 0 vat en ek stel die 0 hier by die x in, dan kry ek 'n error, nê, of ek kry 'n not defined by 0. Goed. En julle kan nou vir julleself kyk, wanneer ons 'n 1 instel, dan kry ons weer 1, as ons 'n 2 instel, kry ons weer 'n half, en as ons 3 instel, kry ons weer 'n derde. Goed, so nou het ons al reeds 'n paar punte en kom ons gaan plot nou gou-gou. Kom ons gaan plot gou-gou daai punte vir ons. So ons begin soos altyd met 'n x en 'n y-as. Daar's my y-as. Daar's my x-as. OK. So nou gaan kyk ons. Toe my x-waarde nou minus 3 was. Toe my x-waarde nou minus 3 was. Waar sit minus 3? Kom ons sê dis minus 1, minus 2, minus 3. Toe my x-waarde minus 3 was, toe was my y-waarde minus 'n derde. Goed, so kom ek vat in daai 3-tjie weg daar, so dan kan ons beter skrywe. So, as hierdie op my y-as nou minus 1 is, dan is minus 'n derde nou min of meer daar so. So daar is my eerste puntjie. Toe my x minus 2 was, toe was my y-waarde minus 'n half. So met ander woorde, minus 2 en my y-waarde is minus 'n half. En toe my x-waarde minus 1 was, toe was my y-waarde minus 1, net daarso. Goed. Toe my x-waarde 0 was, toe was dit natuurlik not defined, so daai waarde bestaan nie. Daar bestaan nie 'n y as waarde waar x 0 is nie. Goed. Toe my x 1 was, so kom ons sê 1, 2, 3. Goed, kom ons plot hulle gou-gou. Toe my x 1 was, toe was my y-waarde ook 1. Toe my x 2 was, was dit weer 'n half en toe dit 3 was, toe was dit weer 'n derde. Nou, hierdie
Hierdie puntjies wat ek hier so het, gee nog nie regtig waar vir my goeie informatie oor my grafiek nie. Al wat dit nou vir my op die oomblik wys is, my beeld op my grafiek nou so, en ek het 'n stukkie wat hier so afloop ook. Maar, ek meen, dit maak nie sin nie, hoe kan 'n grafiek so lyk? Wat is dit nie? Dit maak nie lekker sin nie, ons kan nog nie lekker sien wat daar behoort te wees hier, wat daar moet kom nie. So wat ons nou moet doen is, ons moet vir ons nog punte gaan kies. Ons moet nog addisionele punte gaan kies, waarby ons die y-waardes kan gaan uitwerk. Maar die punte wat ons wil gaan kies, moet spesifiek hier in hierdie gedeelte sit. Tussen minus 1 en 1. So ons wil gaan kyk wat maak my grafiek spesifiek tussen minus 1 en 1. Goed, so kom ons gaan kyk nou. Kom ons kies nuwe x-waardes. Kom ons kies vir my x, kom ons kies minus 'n derde. Ons kies minus 'n half, dan het ek weer 0 en dan het ek weer 'n half en dan het ek weer 'n derde. So, kom ons gaan kyk nou na my y-waardes. As ek minus 'n derde vat en ek gaan stel hom in by 1 op x, by y is gelyk aan 1 op x, dan kry ek mos so die volgende. Y is gelyk aan 1 gedeel deur minus 'n derde. Goed. Nou ladies and gents, wat gebeur met breuke as ek met breuke deel, nê? Wat is die metode wat ek gebruik? Wat maak ek as ek met breuke deel? As ek met breuke deel, dan maal ek mos met die resiprook. So eintlik wat ek mos nou hier kry is dan 1 maal met minus 3 op 1. En dit gee dan vir my minus 3. Goed, so indien ek 'n derde vat en ek stel hom in hierso by my funksie, die output wat ek kry is dan, in hierdie geval is dit minus 'n derde, so ek kry dan minus 3. En net so as ek 'n half instel, sal ek minus 2 kry. By 0 is dit mos nou natuurlik not defined. Goed, ons het nou net dit gebewys hierso. En as ek 'n half instel, kry ek weer 2, en as ek 'n derde instel, kry ek weer 3. So nou het ek nog puntjies wat ek kan gaan plot. En kom ons gaan plot daai puntjies ook gou-gou vinnig. So, toe my x-waarde 'n half was, toe was my y-waarde 2. En toe my x-waarde 'n derde was, toe was my y-waarde 3 gewees. En toe my x-waarde minus 'n half was, toe was my y-waarde minus 2. En toe dit minus 'n derde was, toe was my y-waarde 3. Minus 3, skuis tog, toe was dit minus 3. Nou, indien jy nou hierdie puntjies gaan plot, indien jy nou connect the dots hierso, dan kry ons nou die volgende vorm vir 'n hiperbool. Kyk mooi hoe loop hy daar. En kyk mooi hoe loop hy daar. Alright. So ons sien ons hiperbool het dan nou hierdie basic vorm. Nou, jy kan soveel x-waardes gaan kies en gaan instel hier is wat jy wil. Wat jy gaan kry is dat die grafiek sal nooit die y-as sny nie en die grafiek sal ook nooit die x-as sny nie. Alright. Nou, ons gaan net maar in 'n ander video gaan ons gaan kyk hoekom dit so is. Maar vir nou noem ons die x en die y as, noem ons die grafiekse asymptote. En 'n asymptoot is dan 'n as op die grafiek, nê? Die grafiek of die funksie neig na die as toe, nê? Hy kan baie naby aan die as beweeg, maar hy sal nooit die as raak nie. OK, so hierdie grafiek kan baie naby na die y as toe beweeg, maar hy sal nooit die y as sny nie. En ek kan ook baie naby na die x-as toe beweeg, maar hy sal nooit die x-as sny nie. Dieselfde aan die kant ook. Hy sal baie naby beweeg, maar hy sal hom nie sny nie en hy sal hier baie naby beweeg en hy sal hom ook nie sny nie. Die rede hoekom die grafiek nooit die y-as sal sny nie, het ons al reeds hierso gesien. Die grafiek kan nie die y-as sny waar my x-waarde 0 is nie. Goed, want dit raak dan nie gedefinieer nie. Alright, ek mag dit nie hê nie. Alright, en so die y-as van 'n hiperbool is dan die vertikale asymptoot van 'n hiperbool. Goed. So, daai het ons dit vir vandag, nê? Vir vandag, die eenvoudigste vorm van 'n hiperbool wat belangrik is om te onthou, is y is gelyk aan 1 oor x. En indien ons vir ons 'n input-output tabelletjie gaan maak en ons plot hom, dan kry ons die grafiek soos wat hy hier is. En dit is die basiese vorm, die basic shape, nê, van die grafiek
van die eenvoudigste hyperboliese funksie. Right. Goed. So, nou het ons al drie funksies geleer van, nee, drie funksies geleer van. Die eerste ene wat ons lineair genoem het, nee, 'n lineaire funksie, was mos 'n reguitlyn funksie. Kan jy sy vorm onthou nog? Hoe het die eenvoudige lineaire funksie gelyk? As ek 'n x en 'n y as het hierso, dan my eenvoudige lineaire funksie was net 'n reguitlyn uit of so geloop of as het 'n negatiewe gradiënt was, het hy aftrans geloop ook. Toe het ons gedoen 'n kwadratiese funksie, as ek weer eens 'n x en 'n y as het, hoe het hy nou weer gelyk? Goed, as het 'n positiewe a-waarde was, het ek 'n smiley face gekry. En as het 'n negatiewe waarde was, het ek 'n sad face gekry, nee. En onthou jou parabool kan ook op of afskuif, nee. So hy kan so ook lyk. Goed. En nou vandag het ons 'n hyperbool en ons het die vorm van die funksie van 'n hyperbool. Goed, so ek hoop hierdie video help vir julle. In die volgende video gaan kyk ons na die vormfaktore van 'n hyperbool. So ons gaan kyk na verskillende variasies, nee, ons gaan hierdie eenvoudigste vorm van die grafiek vat, van die funksie vat en dan gaan ons verskillende variasies gaan bysit en dan gaan kyk ons hoe beïnvloed dit die grafiek. En dit gee dan vir my weer 'n idee van hoe die vormfaktore die funksie sal beïnvloed. En ons gaan dan verder deur almal van hierdie werk. Soos wat ons verder gaan kyk na 'n hyperbool. Dankie dat julle my vandag weer gejoin het. Ek hoop die video help vir julle om funksies en grafieke beter te kan verstaan. Like en subscribe my kanaal as julle voel die wiskunde help vir julle en vertel al julle vriende sodat ons almal baie mooi kan help om beter wiskunde te kan doen. Ek hoop julle het almal 'n baie lekker dag verder en ek sien julle almal in my volgende video. Bly veilig tot dan toe en ons praat weer. Totsiens.